En ons is hier so weer met ons tweede deel van sak 2 van Van Zelfs en Massive Party. Ek het nou net die eerste deel van hierdie pakkie se video klaar gemaak en my dots gebeur het toe ek klaar is, toe besluit ek ook, okay, ek gaan nou van nummer 2 ook doen, want ek hou van om my video's vooruit te maak, dan weet ek, ek gaan nie vashaak nie. Het is nog steeds saterdag die 27ste, dit reen op hierdie stadium verskriklik lekker buiten. So as julle dalk hier reen hoor, ek hoop jy dit plaat te veel nie. Die weer laat my so dink aan ons Transvaal vakantie, soos ons altyd gegaan het hier oor December. Dit met die donne weer en hier reen, en, want dit is glad nie, ons plek, se type weer hierdie nie. So ja, kom ons begin. Kom ons kyk. Wat is in nummer 2? In deel 2 van die sak. Want ons nog net een sak oor. Ai, ek maak al so lekker pakkies. Hier sal my nog een sak kom. Ok, kom ons kyk hier. Oeh, die een is baie kleurvol. Ok, saam met omkring ons ook. Ons groeskingboordjie, ons wax en ons pen. Baie mooi kleren. Kom ons kyk wat sien is dit. Oh, dis die eniekie. Kyk hoe mooi is dit. Sien julle, is net so aardkie. Maar met een klomp kleren wat net so in mekaar ingaan. Dis baie mooi. Is 30 by 30. Hier wat besef ek nou. Ek het nooit in die vorige video veel gesê. Dis ronde dots, wat hoe maak, nou, jylle kan, sê, jylle kom ons nou sien, is ronde dots, ok, hierdie is een ronde dots, uit 24 kleren, dis so mooi, ek het baie lekker sachte canvas, dit gaan ook een lekker eniekie wees, een lekker bankproject, want sy print is hyperduidelik. Jy gaan nie multiplies hier op nie. Daar is net eenvoudig nie een manier nie. Ek wys vir julle. Sien julle? Hier gaan nie gemultiplies word, he? Nee. Ok, sy symbole is als alfabet. Hy het die DMC-kodes op. Ek het gesê 24, ne? Dink so. Oh, die verstand, die kop, die kop. Ok. So met ek te excited is oor al my dots. Ok, kom ons kyk. 24, ja. Kyk, kom ons begin by 1. Daar so. Oep, mooi kleren. Ok, en ons begin so maar by pers. Dit is ons pers pakkie die ek sê julle. Die mooi groen. En nog een lichte pers. O, dit is een mooi kleer. Mooi mint, en pink, kyk hy oranje, so, en hy groen, oh, kyk net daar, dit is so mooi, en dan een dieper pers, en een bietjie meer van een dover oranje, en blauw, kyk daar mooi, en daar is soos een oranje pink kleur, oh, dit is al weet jy, so lichte bruinere kleur, en beige, en nog pinke, en pink oranje, pink, en weer amper soos charcoal kleur, en pink, en mooi geel, so mosterd geel, en pers. Och, dit is verskrikkelijk mooi. Oh, nou wil ek om doen. Ai. Ok, hy kan dalk een van my December op die bank projekte wees. Ok, ons kyk. Ok, hierdie eniekie voel na een groter eniekie of een vetter eniekie. Seker dan maar 30 by 40, want ek het nie in hierdie bestelling groter gevat nie. 30 by 40 was my grootste. Ek het besluit. Ek moet eerst van my ander groot is, een bykie klaar maak, voordat ek weer groot is, bestel. Wat is dit?
Oh, oké, hier is niet zo lekker kennis, hè, als ik je haat heb. Maar dat is oké. Als je klaar gedaan hebt en een raam of een houwerkje van gezet hebt, dan waar je ons zien waar je kan wist. Groenskangboorkie, wax, pen, als het je nodig hebt. Dus als kleren, als je kan zien aan die kleren, dat is een beetje meer muted. Een beetje meer, ja, zien. Het is mijn engel. Ik hou zo van hierdies. Mens kan ons verschillende types van hulle. Maar ik het gehou van die ene. Dit is baie mooi. Is het 30 by 40? Hy 23 kleren. Maar kom so, daar kan julle dan beter sien. Hy sal ook moet eers vir 'n tydjie onder iets swaar lê. Sy vouwe is nogals daar. Maar dit is nie, dan is hy plat lê vir 'n tydjie, gaan hy gaan plat wees. Sy simbole is als alfabet. Sy print is baie duidelik. Kom ons kyk of ek vir julle so kan wys. Daar is niks onduidelik nie. Dit sal ook enetjie wees wat ek sonder my laadpad kan doen. Op my bank. Hy het DMC kodes. Ok. Ons maak hom toe. Ek hou van hom. Dit sal nog ons enetjie wees wat ek sal in die raam sit as ek plek het om het op te hang. Oei. Daai plek om het op te hang. Ek het van hulle gesien in Paint by Numbers op. Ek gaan een dag Paint by Numbers, ek sê julle. Ek weet net nie wanneer, een dag gaan ek. Ok, al die bubbles is uit. Daar lees hy nou so'n bietjie platter. Dit is my baie mooi, en weet julle wat hou ek van? Nou, ek weet dit, baie keer lyk het een bietjie creepy dag wat. Maar ek hou van die feit dat daar nie 'n gesig is nie. Want, mens kry bitter min 'n diamond painting wat die gesig reg lyk. Ja, so ek hou van die feit dat daar nie 'n gesig is nie. Kom ons kyk. Na ons kleure 23. Ok, dis ook rond is. Ek vergeet of julle te sê, maar julle kan sien. Ok, ons het 23. En ek was nummer 1. En dis regtig, hierdie is nie nie soos nie helder kleure in nie. Maak op, ek dink ek gaan baie mooi lyk. Dit is swart, ek seker daarvan. Ja, presies. Ok. En grys. En so baie ligte grys. En peach. Ek dink dit is peach. En nog grys. En bruin. En bruin. Ligte bruin. En bruin. Donkerbruin, chocoladebruin, en grijs, en bruin, pink, baie lichte pink, baie lichte peach, nog bruin, peach, dit is soos amper soos 'n kakie, groen, bruin kleur, en hierdie is soos 'n bruin pers kleur, en hierdie is soos 'n ligter van die bruin pers kleur, en bruin, en 3-6-5, wit. Ok, ek dink het gaan mooi lyk, ek hou daarvan, en ek dink mens gaan kan, jy gaan sien wat het is, dis wat ek van hou. Ok, very nice, I like, okie dokie. Dit is nummer 2. Die ene voel ook een bietjie dikkerig. Ons kyk. Nummer 3. Oh, ok. Dit. Nou kan ek wys. Baie beter kennis waar aan ene. Dat. En ons skinkboordjie. En ons wax, en ons pen. En as julle daai sien, weet julle dan wat dit is. Dit is
moest aan de bloem. Dit is de blauwe. Ze moest niet aan de pakje die paarse gedaan. Dat is mooi. Zien, als jullie zo kijken op je camera, hè, dan krijg je die ideeën. Dit lijkt alsof die bloem klauw. Verstaan met die wit en dan die kleur wat zo uitkom. Dit is baie duidelijk hoor. Hy het ook 18 kleren, 30 by 40. Multiplicer se droom, want ja, hy is solid achtergrond. Die wit is een kleur. Hierso kan mens dalk so bietjie nie so hier en daar rykies wat jy kan maak. Maar ja, dit is mooi. Dit is my checkerboard projekte. Kijk, ons maak hom toe. En die vouw in, daar is sy. Nu sit net gauw hier die vouw in. En die is een beetje platter, daar is sy. Oké, sy symbole is ook als alfabet en dis kakerings van blauw en seker, jy gaan seker maar een beetje paars ook in wees. Sy print, dit is ook een, dit kan ook een op die bank project wees. Gaan baie op my bank sit. Hierdie pakkie gemaakt het ek baie op my bank sit. Yay! Oké. En hy het DMC code 5, weet ek wat ek gesê het. Oké. Kom ons kyk na sy dots. Denk hier is nog een van hulle, denk ek, wat ek gevat het. Ek sê seker. Kom ons kyk. 18 en ons eindig by 18. Oké. Kom ons kyk alles blauwe. Oké. Daar is so bietjie van hierdie blauw. O, dit is so mooi, mooi baba blauw. En dan ons drie pakkies swart. En dan nog blauw. Wat baie donker blauw, is dit 939. Nee, 939 kom nog. Wat is hierdie? Is nummer 5. Wat is 336? Ok. Is een navy blauw. En hier is ook soos een baby blue. En hierdie is meer soos paarse. Hy lyk meer paars as blauw. Hierdie ene lyk blauw. En nog een mooi soos een baba blauw. Ek weet nie hoeveel. Ek sal like om die goeie se name te weet. Aan hierdie, want hierdie is een paars. En ons het een bykie groen ook. Oh my word. Hokie dokie. Baie min, maar sê dit. Hierdie is 939. Baie donker navy blauw. En pers. En pers blauw. En ons 386 van. Vir die middel. Ek moet toch een dag die name gaan kyk van al hierdie verskillende kleren. Ek vind het een paar interessant wees, maar dit is baie mooi. Ek hou van hierdie's. Ek het al een lang tyd wat ek na hulle kyk. Ek dink hulle sal mooi lyk so langsam mekaar. O, oh, hier het een van die ander goeie kusse doen, hier is een kant. Hierdie het ook oopgegaan, en toe het hulle net met sy tyd vastgeplak. Ok. Voordat hulle betekent dat ek vergeet wat die in is, en loer hulle gegaan. Plak jou met dit. Ok, hierdie is een special shirt dat ek weet wat het is. As ek hom kan oopkryk, kan ek vir julle ook wys wat het is. Dit is ek. Dit is ook een van daai wat so te sê een vol dot is. Hy het ook een lekker canvas. Ons kryp by hom ook, groen skinkbordjie, wax, pen en die plastic tweezers. Dus ons dots is als net ronde kristals. En daar is hy. Sien julle? Dit is mooi. Ek het gehou van die prentjie.
En hy het verskillende groottes ronde dots. Hy is groot, hy is klein. Hy het 12 verskillendes, 30 by 30. En dit lyk my baie aan die bubble painting stuk, sien julle? Want jy dot die hele prent. Tot in die hoek toe, sien julle? So ja, ek dink dit gaan baie mooi lyk. Gaan nou sy kleure kyk. Ons maak hom plat. Daar is op plat. Ok. Kom ons kyk, wat sy dots het ons gekry saam met hom. Ons het gesê 12. En hy het ook, hy DMC-kodes by. Nou wonder ek of het die, dis nie die crystal DMC-kodes nie. Ek, nee, dis gewone DMC-kodes. Dink so. Ok, ons het 10. Nee, dit is 1, 12, ok. Ja, sien, dit is nie die gewone kristalkodes nie, want kristal, in kristalkodes is hierdie, hierdie, wat lyk soos glasstukkies, die kleur, is 1. En volgens hierdie DMC is dit 201. En hierdie 401. Ek wonder wat so kodes dit is. So gaan lekker wees as liffe die goed, als 1 kode reg oor die bank gee, soos die gewone dots, dat mense het makliker kan bere. Maar ja, ok, dit is van die grote kleur, kyk hierdie mooi blauw. Hy is in die gewone grootte. Het ons groter, en hierdie, oh, dit is mooi. So, en het ons weer die gewone grootte rondes, en daai, het ons weer die groter, en oh, kyk daar mooi blauw, ek sê julle. En dan het ons weer gewone in die pers, en dan die groter pers, en dan het ons weer die donkerder pers en die kleinkie, en die selfde pers en die groter, en dan het ons die donker, die blauw en die kleinkie, en in die groter. Sien, dit is ook om ek sê, dit laat dink my in die bubble painting, want jy het die klein, en die selfde net in die groote. Ok, o, dit gaan so mooi lyk met al hierdie blauwe. So, ok. Dit gaan ook een lekker netjie wees om te doen. Ek hou van hom. Volgende netjie. Kom ons kyk. Wat is in hom? Want ons net nog netjie en dan sluk julle die ander, die twee sulke klein goedjies ook in. Ok, hierdie is een gewone dot. Oef, mooi kleere, kom so omrol. Wat is dit nou weer? Hou van die kleere. Ok, groen skinkbordjie, wax, pen, en saam met hom kry ons ook so, het lyk na 3 sakkies. Pardon, hier is ons kleere. Ok, wat is, dit is die ene. Dit is mooi. En wat het my oog gevang? Die takke. En hierdie. Die turquoise. Dit is bitter mooi. Sien julle, is ook net een boom. Met een swaai. Met die maan in die achtergrond. Dit is so mooi. Hy het 24 kleure. Is ook 30 by 40. Hulle het hierdie DMC kodes by. Dit is ronde steentjies. Hy het baie konfetti. Hierdie is solid. En jy gaan ook hier so'n bietjie kan reguit weet, multiplies, in die boom, maar hier so by die blare. Hier gaan jy hulle 1-for-1 met neerset. Sy symbool is als alfabet. Sy print, jy behoor dit as jy een lekker licht van bo af het. Hier soos een B, wat vir my bykie onduidelik is. Maar gelukkig is hier nie baie van hom nie. Die P is ook baie licht.
Oké, die oor nie eerder lyk vir my. Oké, nee, ek gaan hom met 'n light pad moet doen. Definitief. Ek weet nie of hy vir julle gaan lekker wys. En of ek nou te naby is nie, maar hier's van die simbole wat vir my so bietjie onduidelik is. Hier onderop gaan nou vir julle wys. Hulle het nou wel die wit op die swart geprint. Weet die swart simbool, of die swart het hulle wit B op, ek gaan hom nou reg maak. Maar, dis nie 'n baie duidelike print nie. Ons kyk gou gou of julle kan, of julle soos kan sien. Dis vir my asof die print 'n bietjie blur. Ek weet nie hoe om dit te sê nie. Maar as jy 'n iPad het, en denk ek nie, gaan jy 'n probleem hê nie. Selfs dalk as jy net weet soos 'n goeie lig het, een van daai desk lamps, weet daai wat van bo af lekker skyn, en dit nie so donker is soos wat dit nou hier by my is nie. Kan jy dit dalk? Ek dink dit sal onmoontlik wees nie. Ja. Maar ek hou van die prentjie. Ek hou baie van die prentjie. Ek dink hy gaan baie mooi uitkom. OK, kom ons kyk sy dots. Dit is nie die slegste kennis wat ek al ooit gesien het nie. Dit is net 'n paar wat dalk vir jou so 'n bietjie gaan laat konsentreer. Maar dit is ook OK. Daar is nog 1, soek 24, ja, dan gaan ek by 20, 24, oké. Kom ons begin by 1, ons begin met 'n patch. Dit is ons thema vir hierdie pak, ek sê julle. En grys, en dan gaan ek weer my hek oopmaak. Kei, swart, grys, hier so, pers. Breinerig is pers, grys, brein, ja. Jammer jylle. My telefoon het geluid, my cellfoon. So, kom ons gaat aan. Ok, ons was by die grysse. En blauw. En donkerblauw. En donkergrys. En so, nog een grysere kleur. En blauwgrys. En brein. En navy blauw, en baie mooi blauwgroen, en nog een mooi blauw, en nog een mooi blauw, en een grys, daar is een mooi blauw, en so blauwgroen. Ok, baie mooi kleure. Ek dink hy gaan mooi lyk as hy klaar is, en, ja, hy gaan miskien nie so verskriklik vinnig dat nie, maar, hoe wag hy's nog? Kan ek dit vergeet? Kyk nou daai mooi kleur. En so pers, breinerige kleure, ek weet nie hoe om dit te sê nie. En is dit 3865? Nee, is 3866. Dis so 'n beigerige, ja, beigerige, breinerige kleur. Baie mooi. OK. Dit is daai kleure en daai enetjie klaar. Ek hou van hom. Hy is my mooi. Is hy kleure wat so uitstaan. OK, ons laaste pakkie. In sak nommer 2. Ons kyk. Wat is in hom? Oh, dit is wat in hom is. Het julle gesien? Kyk, ons kyk waar maak hy oop. Ok, my hek gaan een paar keer vandag op, en toe gaan ek ook nie, jylle hoor dit nie. Ok, dit is ook net een cute eenetjie, dis al. Dit is nie om op te hang nie, dit sê jy miskien, is jy nie hier. Skingboordkie, wax, pen, en 4 sakkies, ok. Mooie kleren, kan jylle sien die kleren?
Dan weet jylle, gaan jylle weet wat het is. Kijk daar, het is Bob. Is mys Bob, ne? Ja, Bob. Is die Minions? Ek love die Minions. Hulle is my super cute. Maar kijk net daar, het is vir my so mooi prentje. Dit is ook net vir die van. So ek sê, tenzij jy is in Kenya lewe het, wat ook hou van Bob en die Minions, en dit dan in sy kamer kan hou. Maar kijk net daar, hy is so cute. Is ook 30x40, hy 23 kleren, hy het nommers en alfabet, wat ek ook van hou. En sy print is duidelik. Ja nee wat, ek en Bob so op die bank kan werk. Dit sal jy probleem wees. Kijk daar. Het sal definitief jy probleem wees. En sy achtergrond is ook solid wit, maar het is nie baie nie, en ek gee nie om vir solid kleren nie. Jy gaan lekker met hom kan multiply, so, want hier is baie lijne met die selfde kleren. Ek denk die meeste plekke wat jy soos confetti kry, is hier so in sy broek. Maar dit is vir my so, ek het so gehou van nou, Bob. Ek kom sien. En ek hou van hierdie styl, hierdie splat, jy weet wat hy so, ek weet nie, lyk asof het so gespat is. Ja, ek hou daarvan. Kyk hoe cute is hy. Ok, kom ons kyk na sy kleren. Ah, 23, en hier is 23, ok. Wat is nummer 1? Number 1. Ja. Number 1. Oh, hier is die DMC code is by my. Oh no. Ok, hier is ook hier pakjes. Kom maar. Ek wens jullie gaan ons wel een huis kry. Daar so is, dit lyk van my na 310. Want dit is swart. Dit is hier die navy blauw nie. Ja. Soos weet, dis 310, sien so hy klaar huis. En dit is grys, en grys, en kyk nie daar groen. Oh, is een mooie lemmekie groen. En dan die oranjes. Die gele. Oh, dit gaan so mooi lekker, dit is een bykie bruin. Een donkerblauw. Een navyblauw. En nog een lemmekie groen. En dit is so'n bruinerige oranje kleur, en grys, so'n lichte mintgroen, en nog een groen, en blauw, so'n kakie groen, en blauw, en blauwgrys. En dan, dit is nog blauw, dit is seker sy pakkie, of dat ek rondom hom ook, kyk hierdie mooi blauw. En dan ons wit, wat nie wit is nie, so dit met 3, 8, 6, 5 is. Ek dink dit is 5200, maar toch lyk dit vir my op hierdie stadium baie wit. Maar in any case, 3 pakkies wit. Ok! Oh, ek gaan van Bob hou. Ek gaan Bob. Ek gaan Bob is maaikies. Ek gaan van Bob. Ok. Hy kom ook daar en dan. Op huis vir ons, dat is nou leeg. Dan het ek vir my gekry. Mens sien dit nou baie. Maar dit is die metaalpunte. Marielle, dit was nou weer my hond wat geblaf. Toe maar, hierdie is nou my laaste video van vandag. Daar gaan ek op my bankie sit en daar. Ok, nou ek het vir my gekry die metaalpunt met die ronde, sien dit so rose gold kleur. Ek het vir my die ronde ene gevat. Ek wil dit toets in my penne, ek wil kyk, kom ons kyk, ek een penne naby. Kom ons kyk, hier is my houwerkie, kom ons kyk of hier een penne.
wat nou makkelijk gaan uithaal. Dat haal nie makkelijk uit, nie. Nou, dat ook nie makkelijk uit, nie. Kom eens kijken of ek dalk die straightener, ja, kijk. Kom ons toets om hier so. Sien, ek hou daarvan, en ek werk baie lekker met hierdie, maar hierdie punte is ons geneig om later aan, asof hulle inbuig. Ons kyk of hy gaan pas hier. Ja, hy pas. Hy pas, kyk hoe mooi lyk dit. En hy, ok, hy sit. Okie dokie, hy sit. Ja, ek hou daarvan. So ek het vir my syne gevat en een strijd nie, want ek werk nie met multiplicers nie, want jy kry allerhande grootes, van 3 dwarsdeur tot ek denk by 10, maar ek het toe vir my een strijdner gevat. Ek hou van een strijdner. Ja, nou wonder ek of ek hierdie punt gaan uitkry. Ah, oh, hy is uit. Maar sit ons. Strijdner wil hier in die. Oh nee, hy wil hier die kant pasie. Nou nie forceer nie, ek is die bang, ek breek my pen. Dalk, ok, ons punt is uit, dalk moet ek die punt die kant doen. Ai. Hy beweeg toch so bykie. Ok, ek sal later met dit verder. Kom ons kyk of die ja, die strijdner gaan lekker die kant uit. Snaaks nie, hoe een geikie groter is aan die ene. Maar, sien, dan het ons een pen met een staalpunt en een strijdner. Ek gaf my nog van dit kry. Ek hou daarvan, en dit was nie so verskrikkelijk dier nie. Ek het nou nie my boekie hier so nie. Anders kon ek nou veel gesê het, maar onthou, ek sit links vir al die goeders onder my video, so dat ek julle gaan kyk. So ja, dit is wat in my pakkie was, in nommer 2, sak 2, kyk hier so. Wees julle baie het ek die pen gebruik, ne? Wanneer we nou gaan wees, kyk hier so waar kom die wax al, wax wirmpie al uit. Sien julle? Oh my word. My wax wirmpie wat my pen was. Ok, so. Ek hoop julle het gehou van die video. En gehou van ons dots het ons gekry het in die eniekie. Is baie lekker op die bank sit dots. En ek gaan definitief hierdie punt uitprobeer die naweek. En gaan ons sommer dadelijk met die glue dot doen. Wat een lekker groot kant. Sien. Kom ons kyk as ek vir julle so kan wees. Kyk die verskil tussen daai ene se grootte en die enetjie se grootte. Hy het nou wax in, maar julle behoort sien, ja, is nogal so 'n verskil. Ok, ek gaan hom definitief uitprobeer. So, julle moet lekker dat, want julle weet ek gaan, en lekker kraaf, en dan sien ek julle in die volgende video. Bye bye!